die DASse versameling is omtrent 20 jaar terug begin. Daar was een tijd wat ek glad nie DASse versamel het nie, omdat ek die plek gehad het in die huise nie. Ek het omtrent 2/3 van my DASse in die laaste 5 jaar gekry hier in Natal. Sportdasse, ek versamel net DASse met logo's op, embleme van maatskappye, beesrasse, daar is Eskom DASse, daar is mynbou DASse. Sportdasse is hier so 19 verskillende sportsoorte DASse, paar baie interessante All Black DAS van Marie Maxted. Ek het onder andere hier so Suid-Afrikaanse rugby se bestuursdasse wat ek by Weile Koos Pason gekry het. Sorry, is my oom. Oi. Leopards. Leopards, die Griffins, hier's my Kentucky DAS. Die nadeel is ek moet my WP en bulle DASse langs mekaar hang. Hoeveel DASse het jy ongeveer? 4666. Is jy tans wat hier hang wat logo's op het? Die ware, ek gaan hom nie verkoop vir onder 400.000 nie, want as jy vat 466 maal om en by R100 'n DAS, is wat 'n DAS jou kos nou, dan praat jy klaar van R466.000. Is die DASse. My duurste DAS wat ek het, het ek het 'n ou vir my gegee, het vir hom €40 betaal.